Die dorpie Veldrivlees, 145 km noord van Kaapstad, is in Laaiplek en Port Owen. Precies waar ons vandag se kuier met oud Springbok, rugbykommentator en koffieman Kobus Wiese afskop. Kobus en sy gesin bly al 3 jaar permanent aan die Weskus. Kobus deel vandag 4 van sy gunsteling eet- en drinkplekke hier op die Weskus. En ek vermoed dat het glad nie 'n toeval is dat hy my juist in Bokkomlaan wou ontmoet nie. Die laan is gewild onder toeriste, want is hier waar jy Weskus biltong as het ware van die draad afpluk. Hallo julle! Hey, gaan het? Kobus, is dit nou ons visvoorgereg? Dis een van die redes hoekom ek jou hier gehard op die Weskus. Weskus sushi, bokkoms. Het jy al geprobeer al? Ek kan nie sê dat ek het nie. Amos, gee daar van die fillets, man. Hulle sê mos, mens moet alles ten minste 1 keer probeer. Oeh, lekker! Ek sal nie omgee om dit weer te eet nie. Ek sien saam met jou. Jy nog die tanden geborsel het nie. Dan help dit. Kan seker, want die harders word goed gesout voordat hulle bokkoms word. Kobus vat Lenel nou na Sint Helena Baai, net so klein enkie wes van Laaiplek. Hier by hulle kwekery en koffiewinkel is ligte etes, koffie, soetgoed en dalk die sien van 'n dolfyn of 2 op die spyskaart. Hi! Hallo, auntie. Ooh, dit lyk lekker. Dankie, Judy. Dankie. Nou ja, jy het vis gehad vanoggend, proteïene. Jy moet natuurlik groente ook inneem. Wortelkoek. Nou, hoe kan ek nou met sulke logika stry? Beste aan die Weskus, sonder twyfel. Maar Kobus, hoe balanseer jy jou besige werkskedule met hierdie rustige lewe teen die kus? Ag, ek dink as jy jou brood na albei kante gebottel, jy moet jy opoffer. En ek gee nie om te ry en te reis nie. Ek het in Namibië groot geword, in die Weskus van Namibië, en daar is ou wil gaan braai by 'n pel, en dis so 200 km. So, ek is maandag en dinsdag in Johannesburg by die hoofkantoor en natuurlik vir Super Rugby maandagaande en die res van die tyd hier onder in die Weskus en in die Weskaap. Maar ek hoor jy is bietjie van 'n wortelkoekkenner. Man, ek het groot word in 'n huis waar my ma was 'n baie goeie kok en 'n bakster, so ek en natuurlik in die koffiebedryf vandag, so ek weet hoe koek moet smaak. Kyk, hy het al fyn. Waar? Daar. Maar sies, ek sien vir jou. Gemeen. Dit is baie lelik. Derde op vandag se lysie is die Shelly Point Hotel, Spa en Buiteklub, wat 'n klipgooi van Kobus se huis is. Volgens hom is die hotel se biefstuk eksie perfeksie, maar dis ook 'n lekker plek om rustig te raak en met vriende of familie tyd deur te bring. Wat is mooier as hierdie uitsig hier op Shelly Point? Ja nee, hierdie uitsig sal maak dat ek ook Weskus toe wil trek. Plan maak, ons moet 'n plan maak. Speel jy en jou familie baie golf? Ek werk vir 'n lewe, so ek speel nie golf nie. Nee, ons gaan nog my baie kwaad is. Nee, is 'n pragtige golfbaan, maar weet jy, is lekker, die kinders kom swem hier so, ons ontspan op hierdie stoepie, veral in die somermaande, as die son hier by 8:45 ondergaan. Dankie John. Dankie. Is dit fantasties hier so. Daar's nie 'n mooier plek in die wêreld dink ek nie. Kobus, ek kan sien die Weskus het diep in jou hart ingekruip. Mal oor die Weskus. Maar groei die Weskus nou so 'n bietjie in jou ook, want ek sien jy's redelik op jou gemak hier so. So rustig soos die Weskus self. Maar ek gee jou nog nie laat gaan terug Kaap toe nie. Ek moet nog vir iets gaan maak by die huis, 'n lekker potjie. My mond water. Kobus het vanaf 1988 tot 1996 vir die Leeu slot gespeel en vanaf 1993 tot 96 vir die Springbokke. Hy was dus in die span wat die legendariese 1995 Wêreldbeker in Johannesburg gewen het. Nou ja, ons moet seker hierdie pot in die gang kry. Is hierdie nou net vir ons of kook jy vir 'n hele rugbyspan? Vir my, vir jou, vir die rugbyspan, maar die belangrikste ding van 'n pot, vir alle tamatiebrede of 'n curry of 'n oxtail, is dat jy die volgende dag is hy nog beter as vandag. So dis hoekom ek maak voorsiening vir die volgende dag vir die rugbyspan en vir jou. 'n Man wat vooraf beplan. Ek hou daarvan. Ek weet Paul het laas jou beesterd potjie gehad. Ja. En ek sien geweldig uit na hierdie tamatiebrede. Ja, maar, ek moet nie vir Paul sê, ek gaan ekstra moeite doen met jou potjie. O, ek is voorreg, maar voor ons wegspring, ek wil vir jou ietsie gee. Ek weet jy woon al 'n rukkie in die huis, maar ek het gedink as 'n gas gaan ek vir jou so laat dak nat maak presentjie saambring. Ag, jy's 'n absolute ster. Ag, ek hoop jy hou daarvan. Baie dankie. Ag nee, daar's die potjie nou 'n disaster. Nou gaan hy eers lekker proe. Ek gaan gebruik om my sweet af te vee. Seker hard werk.
Vreselijk, dank je, maar wie wat. Dit is ideaal, baie slim vir jou. Jy is nou, jy gaan nog my lekker help kook nie waar nie. Ah, sy. Breiten gaan vir jou looi. Ha, hy kan probeer. So gepraat van dit. So paar maande terug gooi petrol in die dorp en so is hierdie ouens stommers ondersteuners in die area. Die ou sê my Koosman, hou jy hier bly gaan om seker vir die stommers kry. Dis sê ek vir hom nie nou of in 100 jaar nie. Hy los daai petrol pyp in my kar. Hy sê maar gooi jou petrol ook in daar stap hy. Lelik so met my Alliance ondersteuner hierso. Vieslik. Maar ek is nou reg vir jou. Hoe maak ons die potjie? Wel, braai eie lekker, daar's lekker skaapvleis, 'n mengelmoes van skaapvleis, skaapnek, skaapribbetjie en soos maar enige skaapvleis kan jy gebruik natuurlik. Daar's lekker opgekapte tomatie, daar's klein baba eitjies, daar's wortel en natuurlik tomatiepuree, buiten sout, swartpeper, koriander, gemmer en kumin. En baie belangrik, muskadel of enige soeterige Kaapse wijn. Nie 'n koppie soos die Engelse ouens van oorsee kook nie, maar die pommies kan nie kook nie, maar 'n bottel of twee ten minste. Die groot geheim is jy kook hom vir 3 ure tot hy sag is. Gooi die vleis vir die honde, drink die saus. Gelukkige honde en gelukkige mense. Glo so, maar kom kry slank die eie. Maar kyk as 'n mens in die huis van 'n meester is, dan moet jy kom leer. So as jy jou eie springspan by mekaar kon sit, sou jy die ouens met die ervaring gekies het of die nuwe jong blare? Goeie en baie debatteerbare punte, veral heidiglik oor die Springbokspan, maar ek dink jy moet 'n kombinasie altyd hê. Ou soos Naas on the other hand Botha sê altyd if you good enough, you young enough. So as jy goed genoeg is, is jy oud genoeg of nou 35 is, 37 of 19 of 20, maak nie saak, jy talent spreek vanself. 'n ou individuele spelers as hy kan bring en sy gekies word as hy reg is. Wel die eie is nou al lekker bruin, so ek dink nou sou dis hy skaapvleis hier by. Die strategie fokus deesdae meer op die individuele spelers se spel as die span. Hoe dink jy werk dit? Goeie afrigter laat elke individuele speler toe om sy natuurlike spel uit te lewe in 'n span. Want natuurlik is dit 'n spansport, maar 'n ou moet nog steeds nie die vaardighede van 'n individuele speler in sy posisie moet jy wegvat nie, want dis die sogenaamde X-faktor wat hulle van praat. 'n Speler kan 'n wedstryd verander in 'n oomblik as hy sy natuurlike vaardighede kan uitleef binne 'n spanverband. Kyk, volgende jaar is ons weer die wêreldbeker en met Nieu-Seeland as die verdedigende kampioene, wat dink jy is Suid-Afrikaanse kans? Wel, ons het hom in Nieu-Seeland verloor en die ouens se harte bloei nog, hulle is nog seer, maar volgende jaar Engeland, dis 'n ander omstandighede, is die noordelike halfrond, so ons sal hom wil terugwen. Daar's geen twyfel nie, is 'n ideale tyd nou vir al afdelings om hulle spanne bymekaar te sit. Hierdie rugby kampioenskappe word nou vir ons om die draai voor lê, gaan 'n baie groot indikator wees vir Heineken Meyer waar ons lê. Ek dink ons het geweldige talent. Oef, maar hierdie potjie ruik al klaar lekker. Maar hierdie ookie moet so 'n bietjie bruiner raak, maar intussen kan ons buite gaan staan en die pragtige uitsig te gaan bewonder. Wel, hulle het min of meer 3 ure tyd daarvoor, want dit is hoe lank die potjie gaan neem. Behalwe vir sy televisiewerk, is Kobus ook 'n gewilde motiveringsspreker wat fokus op hoe belangrik spanwerk vir sukses is. Hierdie asemrowende sonsondergang is seker die hoofrede hoekom jy Weskus te getrek het te voet. Wel, jy het nou al die kos geproe, die plekke gesien en natuurlik die mense van die Weskus is baie spesiaal, maar dit vervolmaak alles. Kom ons klink op die Weskus. Op die Weskus. En sommer ook op al die ander pragtige landskappe in ons land, sy wonderlike vriendelike mense en hier in Kobus se teenwoordigheid met die rugby kampioene reeks op ons, ook op ons nasionale rugby span. Mag hulle speel dat die rook draai en wen natuurlik.